Goeienaand en welkom. Dankie dat julle ingeskakel het by Klipkop, onbeskaamd Afrikaans. Die week in die nuus het ons vir Jason Bartlett wat 2500 km stap om bewusmaking te saai oor plaasmoorde. Ek wil net gou vinnig oorskuif na die kletskolom, dat ons vir almal kan hallo sê. Ons sê goeienaand vir Jan de Tooy en vir Sloetsteenkamp. Baie dankie dat julle vir ons gejoin het. En dan sien ek ook iets wat vir Samuel Honnold. This is Pastor Sam, praying for you guys even though I only understand English and Spanish. Thank you very much for your prayers, Pastor Samuel Honnold. En Charmaine Skeepers, hallo my mense, goeienaand Charmaine, baie dankie dat jy ingeskakel het. Kom ons loer gou. Wie is Buffalo Bartlett of Jason Bartlett? Wel, hy gaan stap van die 1 Januarie af. Hy gaan stap van die Capitol Building in Austin, Texas, tot by Washington DC. Nou mense, dit is 'n afstand van omtrent 2500 kilometer. Nou ek wil graag by hom geweet het, sou het dalk beter gewees het as hy maar net aan sy kar geklim het. Maar ek het met hom kontak gemaak en hy het gesê hy gaan vanaand 'n bietjie met ons gesels oor presies wat hy doen. Kom ons kyk of ek hom op die lyn kan kry. Daar so. Dag sê meneer. Goeienaand. Jason Bartlett, hoe gaan dit met jou? Kan jy my mooi hoor? Baie goed, dankie man. Dankie vir die oproep, ek waardeer. Nee, dankie dat jy opgekom het vir jou tyd. Ek sien jy is verskriklik besig. Ja, baie goed, so die Here is goed vir ons man en ons mense. Ek sien hierso in die media net prente en video's van jou en almal praat oor jou. Sê vir ons, wie is Buffalo Bartlett? Ek is maar net 'n ou mannetjie daar van die Noordwes af. Ek het geswat daar in Bloemfontein in die Vrystaat en ek was oorspronklik in Oos-London gebore en toe trek ons na die Noordwes toe en toe verander my lewe en toe groei my hart in die Kalahari sand en nou staan ek op. Ek is maar net 'n gewone mens. Ek baseer my lewe op die woord van God. En ek is gatvol vir wat aangaan in Suid-Afrika en ek staan op teen dit en dis al wat ek kan doen. So jy voel jy is moeg vir die dinge wat in die land gebeur en jy gebruik die Bybel om jou te lei op die optog waarmee jy nou op pad is. Ja, ek het op my knieë gegaan en die Here het dit op my hart gesit en toe was ek nog 'n bietjie verbaas. Natuurlik, ek meen, dit is 'n groot optog en 'n groot missie wat ek wat voor my lê. En toe vra ek vir hom net, Here, weet jy wat nee, as dit nou jou wil is, dan maak jy die deure oop. En toe waai die deure oop en nou het ek my voete op die grond gesit en my mense is besig om te draai na God en die reën kom en die genade kom en hy gaan ons land red. Nou toe jy nou hierdie besluit gemaak het, jy gaan nou jou voet neersit en iets doen. Wat het jou gelaat besluit om nou hierdie afstand te stap? Hoe het jy tot by daardie besluit gekom? Wel, dit is maar, soos ek sê, ek is 'n eenvoudige boerseentjie, nee, en ek kyk dinge hoe ek dit ken, en ek kom van die Kalahari wêreld af, en Texas is baie naby aan al die Suid-Afrikaners se hart. As jy 'n Afrikaanse mannetjie vra, as jy vir hom sê, hoorie so, ek is hier in Amerika, dan vra hy vir jou, nee, is jy daar in Texas? En dan sê ek maar dadelik, ja, natuurlik is ek in Texas. En toe besluit ek, okay, nee, dis reg, weet jy wat, nee, Texas is 'n amazing plek, maar hulle het ook maar hulle vrot mense wat nou van California afkom en die plek regtig gif maak. En toe begin ek maar daar in Austin, wat nou regtig die meestal is so 'n mooi plek en daar's soveel goeie mense, maar daar's ook daar's 'n cesspool van ongoddelike mense daar. Toe besluit ek, okay, dis reg, jy moet mos nou daar begin. Dis nou die mense wat die dokter en die Bybel eintlik kort, jy weet. Ja, okay, voordat jy aangaan, ek wil net gou hierso op die skerm vir die mense sit. Ek het nou vir Google Maps hierso met so half 'n
Ek het actually, jy kan in Google Maps daar julle afstand, kan jy vir Google Maps sê, go do it per foot, en dan teken hy vir jou die kaart, maar kom ons weet vir julle, hier onder is Austin, Texas, hier heel in die suide van Amerika, dan hier heel in die noordooste, dit is waar jy geëindig, mense, dit is ver, dit is verskriklik ver. Kyk eens man, jy moet toch nou maar verskoon vir die ou simpel grapie, maar sou het nie makliker gewees om net die kar te klim en dan eerder maar dan te ry nie. Ag ja, jy weet nie wat nie, maar ek meen Suid-Afrika is so sleg, ons verloor al elektrisiteit. Ek meen teen die tyd wat ek nou klaar by die White House is, dan weet ek as daar meer petrol is vir karre nie. Jy verstaan, so dan besluit ek maar weet jy wat, kom ek stap, maar weet jy maar dis drastiese tye en dis koud hierso. Ek het nou toevallig nou gister was ek nou geseën met 'n mooi sonnetjie op my en soos jy kan sien die sonnetjie kom hier deur en dis nie so koud vandag nie, maar as ek daai Appalachian Mountains slaan, gaan hy daar minus 24, minus 25 wees dan, maar die rede hoekom ek dit doen in hierdie tyd is, weet jy wat nee, desperate times call for desperate measures en ons mense sukkel, hulle suffer man, ons is gedehumanized man, hulle hanteer ons soos garbage en vrotgoed en dit is nie meer nie, ons is mense van God man. Ek like om dit te sien, ouens wat hulle moue oprol en iets doen. Ek is nie om vinger te wys, want ek sit hier by die huis op die internet en ek praat baie en ek is in 'n posisie wat ek kan nie veel doen nie, maar ek like dit baie. Dis amper so 'n mannetjie van Oranje, die klein reus wat fisies sy moue oprol en hy gaan maak 'n verskil. Hy praat nie oor 'n verskil maak nie. Ja. Nou, ja, ek het groot geword nê en vir die laaste 25 jaar het mense al in die bars gesit en by die kerk gesit en al die by die kerkbazaars gesit en almal praat van hulle gaan opstaan en iemand gaan opstaan. En naderhand dink jy nou, hoor hierso, ek meen, wie gaan opstaan? Niemand staan op nie. As iemand opstaan, dan sê hulle hy is rassisties. As iemand opstaan, dan sê hulle iets is fout met hom. Toe besluit ek net, weet jy wat, nee, my pelle en my familie en my vriende, hulle is naby my hart, en as ek moet opstaan en 'n paar blaase op my voete kry, en koud kry, en seer kry, weet jy wat, is niks nie man, want ons mense suffer daai kant, en ek is oor dit, en ek het op my knieë gegaan en sê, papa, help my, lei my, en maak die deure oop, en hy doen so vir my. Kyk man, ek is jammer, ek moes eintlik vir jou voor die tyd gevra het, maar ek gaan nou ongelukkig live op camera vra. As jy gemaklik is om daaroor te praat, jy het gesê, jou lewe het skielik verander toe jy in Noordwes was. Ja, my lewe het baie verander. Ek meen, ek is eintlik Engels groot geword en nou van Oos-London af nou groot gegaan na die Noordwes toe en toe begin ons met die boerdery en die wildvang en al die klomp tipe goed in my lewe. En toe was ek gaan nie sê waar nie, want dit maak nou 'n probleem vir die mense wat nog steeds daar bly. Toe was ek nou involved in 'n attempted farm attack. 8 mense het na my deure toe gekom. Ek meen ek het so in 'n baie groot huis gebly en toe baie groot heining, jy weet mos om amper om leeu's uit te haal, maar is eintlik net om die diewe uit te hou. En toe ek het nog so 'n klein hondjie gehad, man. Sy naam is nogals General en sy naam, hy is nog steeds lewendig. En toe hy was 'n klein hondjie en toe begin hy growl en toe weet ek nie iets is nie lekker nie en toe kry ek hy reuk. Jy weet mos hy bokser reuk wat hulle rook. Ja. Hulle rook mos hy bokser in die koerant. Toe weet ek, nee, hier kom dit dan. Hier is hulle nou. En toe sluit ek die hond aan die een kant van die huis en ek hol na die ander kant toe van die huis en ek gaan lê daar met die 303. En toe sien ek vir hulle, ek het hulle op die linkerkant van die huis gesien onder die floodlights. Toe sien ek, okay, hier is hulle nou. Hulle kom vir my. Maar ek is so in 'n vallei gewees, so die radio's werk nie daar nie, net in die bakkie, maar die bakkie is buite en ek wil nie buite toe gaan nie. Ja. En toe skiet ek 'n paar skote net langs hulle en toe gaan hulle weg en toe kom hulle weer terug. Skiet ek weer, toe wil hulle nie weggaan nie. En toe, dankie Here, het mense dit gehoor. My buurman op die plaas waar ek gewerk het, toe kom hulle deur met die bakkies en toe jaag hulle weg. So die Here het my beskerm, en toe begin my brein bietjie anders werk en toe sê ek dis nie van 'n bankgat wees nie, dis van ek is alleen daar op die plaas en as ek nou 'n familie daar begin en so voort, ek maak hulle subject to evil man. Toe sink die realiteit nou in. Toe sink die realiteit nou in en toe kom ek nou en kom boere in Amerika op en af en toe besef ek okay, nie elke huis het burglars en electricity offenses om hulle nie, verstaan ek? Dis nie ons normaal en hulle normaal hierso is nie dieselfde ding nie. Dit is
barbaric hoe ons daar moet bly in Suid-Afrika. Dis nie normaal nie, maar het ons koppe al so gemanipuleer deur hierdie media van die Marxism media en dis die Amerikaners, nie die Amerikaners nie, dis die linkerkant van die Amerikaners wat ons mense try doodmaak man. Hulle is nie geplan nie, hulle steek dit weg. Ek meen, as jy hierso in Texas rondstap, ek meen letterlik ek stap rond en ek vra van die manne, hoor hierso, hulle vra waartoe gaan jy, want ek stap met 'n Trump hoed. Laat ek nou 'n bietjie nou regtig woema kan in hulle voete sit, jy weet. En as jy hulle vra oor as jy vir hulle sê hoekom ek stap, hulle weet presies wat aangaan. Hulle weet presies, die mense weet, maar hulle steek dit weg van die groot mense af. En dit is waar ek nou inkom, verstaan, waar as jy nou die Amerikaners like die underdog, hulle like hulle man, hy soos Rocky en Rocky Balboa en al die manne, verstaan, nou moet ek opstaan en ek sê, okay, dis reg, nou gaan ek stap, nou gaan julle my sien, nou kom ek, hier kom die buffels. Okay, so ons weet nou presies wat vir jou dryf en hoekom jy dit doen. En een van jou video's het jy gesê jy doen hierdie stap tog om spesifiek met Donald Trump te gaan sit en gesels. Nou ek weet dit is 'n long shot. Ek meen dit is 'n 2500 km long shot. Maar sê nou maar jy kry nou genoeg media aandag en die mense staan agter jou en die dag wanneer jy daar in Washington DC instap, staan 'n wag Donald Trump daar vir jou op die gras. En hy nooi vir jou in en hy sê vir die sekretaresse maak koffie en hy sê vir jou Jason, kom ek en jy sit nou en ons gesels nou. Wat gaan jy vir hom sê? Wat gaan jy vir hom vra? Ek gaan hom seker eers vra vir 'n stort want ek gaan seker 'n bietjie 'n klankie aan hê as na so 'n lang stapie nee. Maar alle grappies op 'n stort man. Die man weet al klaar wat aangaan. En eerstens moet almal net mooi verstaan. Ek verwag nie om Donald Trump ons oplossing te wees nie. Ek verwag dat die Here hom sal gebruik om ons te hou. Verstaan jy? Ek sit al my geloof in die Here, nie in 'n mens nie. My hande en my voete is ook net die flesh, verstaan jy? Dit is net mens. Ek is niks en niemand spesiaal nie. Ek is 'n man van God en ek sit my voete neer en ek gaan daartoe gaan. So ek rely net op God en God alleen om ons te help. Want dit is al wat ons land kan red. Maar weet jy wat? Ek gaan met hom gesels en ek gaan vir hom sê ons kort 'n oplossing. Want ek wil nie net hê ons 3 of 2.5 of 3.5 miljoen Suid-Afrikaners moet net uit die land uitgaan nie. Dit is nie regverdig nie. Die mense wat wil bly en ek weet baie mense sê dat ek net almal wil uitgaan, uit Suid-Afrika. Ek wil dit glad nie hê nie. Die manne wat op hulle mooi plase is wat al vir 100 en 150, 200 jaar in hulle name is en hulle familie is. Ek wil hê hulle moet daar bly en hulle moet veilig wees. Natuurlijk. So jy noem dit 'n immediate action plan vir die mense wat wil bly. As hulle mense moet instuur om ons te help en ons veilig te hou, dis dit reg. Dan moet dit maar nou so wees. En hulle moet sanctions op die government sit, want weet jy wat, hulle stuur meer as $500 miljoen na Suid-Afrika. Dink jy enigiets van daai klein arme swartes sien dit? Hulle sien dit nooit nie man. Hulle spandeer dit hierdie Ramaphosa, hierdie duiweltjies, hulle spandeer dit man. Hulle spandeer dit op hulle self, op hulle 20, 30 vrouens wat hulle het, op die dwelms, op alcohol, kyk hierdie goed wat hulle doen man, hulle vlieg meer as die president van Amerika, dit is belaglik. Ek meen ons entities soos Eskom is bankrot. Ek meen is bankrot. My ouers waar hulle bly, hulle het nie eens elektrisiteit meestal van die dag nie. Daar is steeds meer water wat loop nie. En maar hulle ry rond in hulle Mercedes Benze en hulle als dit is belaglik. En weet jy nog 'n ding wat die mense wat nou asylum soek wat al verkrag is, mans en vrouens wat se kinders voor hulle doodgemaak is. Ek wil hê en ek gaan vra dat die deure oopgemaak is, want weet jy wat nee, ons kom nie as hierso en stap rond asof die Amerika ons skuld nie. Hulle skuld ons absolute niks nie. Hulle skuld ons niks nie. Maar hulle kort ook mense wat hulle gaan voer. En want die tye kom waar dit gaan moeilik wees. En weet jy wat, ek ken klomp, honderde boere wat goeie boere is wat seer gemaak is en hulle sal hiernatoe kom, hulle sal 'n sukses maak. En die manne wat bly in Suid-Afrika, hulle moet ook 'n sukses maak. Ek wil hê hulle moet beskerm word ook. Nou maar hoorie so, baie dankie vir wat jy doen. Jy praat so van hoe korrup die regering is. En hulle,
Ek is besig om 'n boekie te lees deur Flip Buys waar hy praat van meerderheidsoorheersing. Die ding is, hulle kan doen net wat hulle wil, want hulle weet, volgende verkiesing word hulle net weer ingestem. Hulle worry nie meer wat hulle doen nie, en op die einde van die dag is dit ons minderhede wat ly. Ek sien, jy het 'n bietjie water daar by jou, ek moet self 'n bietjie my keel ook skoon maak nou. Maar, okay, ons het nou al die agtergrond, ons weet presies wie Buffalo Bartlett is. Nou, jy het besluit om op die 1 Januarie te begin stap. Dit was, jy het van Austin tot in Taylor gestop. Nou kom ek wys gou vir die mense net gou hier vinnig op die kaart. Het ek die kaart nou heel toegemaak? Moenie so vir my sê nie. Nee, hierso is hy. Gou die kaart hier vir julle opsit. Dan as ek nou inzoom. Mense, is 'n ver pad. Nou stap hy hierso noord van hier af boontoe. Dan draai hy so 'n klein regs. Nou dit is omtrent, hoeveel was dit gewees? 33 myl, is omtrent 50 km op die eerste dag. Nou maar as jy so 50 km op die eerste dag doen, dan gaan dit jou omtrent 2 maande vat. Vir hoe lank het jy beplan om te stap? Ek wou dit eintlik in 45 tot 55 dae gevat het, maar weet jy wat, my missie is om die exposure te kry. So dis hoekom ek nou op die Chad Pryter show was, en ek meen onthou miljoene mense kyk hierdie shows. En ons is besig om te werk om op Tucker Carlson te kom en op Hannity te kom. Die mense, hulle stretch uit na my toe. Hulle wil hê, want hulle weet die konneksie tussen Suid-Afrika en Amerika. Hulle begin dit nou sien, hoekom is dit belangrik wat aangaan in Amerika, in Suid-Afrika, want hierdie mense hierso steek dit weg, want hulle soek die presiesste selfde ding hierso in Amerika. En dis hoekom ek dit doen. So ek weet, ek sit nie 'n tyd daarop nie. Soos jy in Engels sê, my body is a temple of God. Ek gaan dit nie as prins seer maak nie, maar ek gaan myself druk. Ek meen, ek word 33 op die 8 Januarie, daar gaan ek myself druk, want dit is nou my verjaarsdagsgeskenkie aan my mense. Ek gaan myself druk, ek average so, ek wil 35 myl 'n dag average, maar so 1 of 2 keer 'n week sal ek so 45 miles 'n week trap. Okay, so jy gaan, waar ook al die Here vir jou lei, maar al wat jy weet is, dit is vol stoom voort, die hele tyd. Ja, dit is al wat ek ken, hè. Okay, nou, op dag, jy het gesê, jy het al 'n paar wonderwerke op pad het jy gebeleef. So, ek weet op een van jou video's het jy gepraat van jy het jou kos vergeet, en toe is skielik mense wat vir jou kos gee, en kniekaas, gee ons 'n bietjie getuienis, man. Okay, so, weet jy wat, die eerste dag het gebeur, en toe, die duiwel het nou lekker begin daar, so, hierdie Antifa, Hulle het nou wou my daar kom ontmoet, en hulle het my gedreig en als om by Austin te kom kry, maar hulle is maar ook maar pieperige mense, want hulle was nie daar nie, want ek het baie meer mense gehad met my protect. En toe kom ek al aan, toe doen ek die groot stap, en toe ek nou die volgende dag nou begin. Het ons nou uitgevind, ons is omtrent 1000, ons het ons hele transmissie van die support vehicle het sommer ingegee. Ja, en toe die gearbox nou. 'n minuut of 2 was ek nou 'n bietjie gedisheart en toe besluit ek, weet jy wat, nee, ek gaan nou sommer vanoggend 'n hele uur vroeër begin stap en sommer verder begin stap, net om die duiwel te wys, ek is nie bang nie, ou maat. Ek is nie bang vir hom nie. En toe begin ek stap en toe besef ek na so 2-3 myl, en ek het nie sein gehad nie. En toe besef ek, ek het my kos vergeet. Want jy vat seker power bars wat my supportspan gemaak het en seker goed, want jy eet konstant, jy eet heeltyd, want jy brand so baie nodig, want ek stap nogals vinnig. En toe kom ek daar om die draai, en toe sien ek as 'n vroumens en 'n man wat nou besig om goed uit te laai, 'n bakkie uit is. En ek kyk nie op nie, en ek hou die deur vir haar oop, en sy gaan in, en haar man kyk so vir my, en hy sê vir my, you busy doing God's work, en ek smile so vir hom, ek sê, die is wat ek doen, en toe sê hy vir my, nee, hy het vanoggend gebid, en toe sê die man, hy het vanoggend gebid, toe sê die Here vir hom, nee, iemand wat kos gaan nodig het, gaan kom, en toe het hy 'n hele pakkie al klaar reg gemaak en alles, en toe gee hom vir my, toe skud ek net my kop, en ek sê net, dankie Here, want dis net darm great, en toe begin ek weer stap,
En dit was 'n moeilike dag. Ek het bietjie gesukkel met my knie en my enkels. Want wat gebeur is die lactic acid word baie erg as jy so jouself druk. Want ek het, toe ek geoefen het ek 1250 myl gedoen in 2 maande. So ek het geoefen vir dit. Want jy kan nie net begin nie. Ek sal jou glo. Toe begin ek nou kwaai in my knie nou regtig. Toe was ek nou in die middel van nowhere. Ek was nou op die highway, middel van nêrens nie. En toe begin my linkerknie, ek het 'n bietjie probleme met hom en ek sê net, "Joh, Here, my mense kort my, die is net 'n liggaam, ek weet wat hy kan doen en wat hy nie kan doen nie. En ek vra jou net asseblief man, genees my, maak my gesond of help my asseblief." En ek sê amen. En ek stap en dit was nie 50 meter nie. En toe op die middel van 'n highway, op 'n plaaspad in die middel van nêrens nie. Toe was daar 'n knee guard, 'n knee brace. En ek het letterlik my trane net begin rol. Ek het net gesê, Vader, jy is ongelooflik. Toe tel ek die knee brace op en ek sit hom op en dadelik toe's al die pyn net weg. En toe het ek 'n lekker huppel in my stap, hoor. Dit is omtrent ongelooflik. Nou daai was alles op dag 1 en op dag 2 is toe die kar se radkas opgepak het. Ja. Nou toe die radkas oppak, wat gebeur toe? En toe maak die Amerikaners hulle harte oop. En toe is daar 'n mannetjie wat sy naam Tim Tiote is, hierso, hy klink soos 'n Suid-Afrikaner. Toe kom hy en hy kom haal ons en hy lig die vehikel op en alles en toe sê hy nee, hy verstaan glad nie wat aangaan nie. Hy verstaan nie wat aangaan nie. Dis die hele radkas lyk my, maar die ding kan nog ry. En hy sê hy het dit nog nooit in sy lewe gesien nie. Toe sê hy, nee, dis reg, ons sal hom na ons huis toe kan ry en dan kan ek my bakkie gaan haal. Toe ry ons terug Dallas toe, maar dis nou toevallig, toe moes ek nou in Dallas wees. Die mannetjie sal my kom oplaai het, toe sê ek, okay, maar ons moet nou huis toe kom. Toe ry ons weer terug Dallas toe, dis so 4 ure se ry. En toe gaan ek na die Blaze toe, waar dis eintlik dieselfde plek waar hulle RoboCop en Walker Texas Ranger geshoot het, waar hulle dit gefilm het. En toe doen ek 2 live interviews daarso met Chad Prather en so aan en toe kom ek terug gister, toe kom laai hulle my weer af en toe stap ek nou gister net 22 myl, so nie baie ver nie. En dan ek rus op Sondag en dan gesels ek met goeie mense soos u. En dan môre Maandag gaan ek 'n 42 myl klap. 'n Lekker groote. So môre wil jy lange doen. Dit sal seker beter wees om na jou rusdag 'n lange te doen. Nou ek het gelukkige note daarvan gemaak toe jy daar by die studios was, het met Chad Prather, Sarah Gonzalez en Pat Gray gesels. Ek gaan dit vir die mense in die chat sit as hulle daai wil uitcheck. En 'n ander ding wat ek wil hê die mense moet uitcheck is as jy graag vir Buffalo Bartlett wil ondersteun, daar is sy website, dis worldwideweb.boerextinction.org, al die skakels, alle inligting, enigiets wat jy wil hê, as jy graag 'n geldjie na sy kant toe wil stoot. Ek verstaan, jy is nie heeltemal befonds vir storie nie, en oral moet jy in 'n motel of 'n ding gaan slaap of wat ek al, en hierdie tipe goed kos geld, natuurlik, en natuurlik jou support vehicle ook, daar moet petrol ingesit word en daai tipe goed, so as jy wil gaan ondersteun, boerextinction.org, die link is in die chat daar vir julle. Nee, dis reg, dankie. Ja, dit is, jy kan nie dink nie, maar ek eet omtrent $150 se kos elke dag. Ek meen ek loop net heeltyd en ek meen ek eet gesond, maar dit word maar duur. Dit kos ook maar tussen $65 tot $65 tot omtrent $120 vir 'n hotel. En dit hang af maar net waar dit is. Dit is maar 'n duur land, maar ek meen ek het maar als op die lyn gesit. Ek het net gesê ek het vir my baas gesê waar ek werk. Ek het vir haar gesê hoor hierso, die 1 Januarie gaan ek begin stap. En sy het nie mooi verstaan nie, maar ek sou bedank het as sy nee gesê het so. Want die Here het op my hart gesit en toe sê ek nie eens reg, ek sal werk tot die 31ste en toe betaal ek my rent, toe het ek nou niks hoor nie. Toe sê ek net die Here maak die deure oop en hy maak die deure oop. Die fondse kom in. En ek meen dit is incredible. Dit is regtig incredible. Die woord van God is so waar en dit is so sterk. En as ek net so bietjie afvoel, nee, dan sit ek my foon weg en ek gaan net gou in die bos en ek sit daar so en ek lees. En dan lees jy net 'n Psalm of 2 of Proverbs of die Nuwe Testament of wat ook al, dan kry jy net jou saad vir die dag en jy groei en jy stap en ek stap met liefde dan man.
Nou, ek gaan gou vir die mense hierso op die skerm, jy gaan nie nou kan sien nie, maar jy gaan presies weet waarvan ek praat. Hierso is 'n groepie, Suid-Afrikaanse weergawe van Antifa, en ek gaan nou vir jou hardop lees. Action required. Please report this profile for racism. En dan het hulle hier 'n prentjie van jou met wat allerhande simpel goed sê of wat ook al. Hierdie busting the myth of white genocide in South Africa. Nou maar ek gaan vir jou, hierdie keer gaan ek vir jou 'n bietjie getuienis gee. Ek het altyd van tevore met hierdie gemorste te doen gehad. En ek kan vir jou beloof, jy het niks om te vrees nie. As hulle vir jou kom, ek sien hulle het jou Facebook afgehaal, jy kan ons nou net daarvan vertel, maar hulle gaan vir jou kom, hulle gaan aan mekaar vir jou kom, maar op die einde van die dag, hulle kan niks aan jou doen nie, hulle is 'n klomp geraas, hulle wil net hierdie publieke opinie daar so uitkry, maar moenie worry nie, ons ouens wat uitsaai oor die internet, ons gaan vir die waarheid oor jou gesels. Nee, dankie man, ja nee, ek waardeer dit. Ek sien daai mense op my Twitter en so aan en eerstens ek wil ook sê vir die mense as ek nie altyd reply nie, ek is bietjie ge-overwhelmed, dit is besig, ek kry baie messages, maar ek try maar my beste. Maar weet jy wat? Ek is lief vir daai mense ook wat my moeilikheid gee, want hulle is ook maar net verdwaal in die lewe. Hulle het nog nie die Here ontmoet nie. Ja, ek klink vir my baie verdwaal. Ja, nee, hulle is baie verdwaal. Ek bid vir hulle. Ek het nie haat teen hulle nie. Maar hulle kan maar kom, want niks maak my bang nie, want hulle kan enigiets doen, verstaan, hulle kan my fisies seermaak, hulle kan my stop en fisies keer, maar weet jy wat hulle nie kan doen nie? Die verhouding tussen ek en die almagtige Here, hulle kan nie tussen daai kom nie. Daai is spesiaal en dit is 'n belofte van die Here af. Dit is reg. Ek gaan nou dit so klein bietjie oopmaak vir die klets. Ek glo jy sal seker nie 'n probleem hê om een of twee vrae, as iemand dalk vrae het. Ek sien hier's woorde van ondersteuning veral van hier Freddie Boer het my ietsie mooi gesê. Hy sê hierso Jason, is die vlerklap van 'n skoenlapper wat 'n tornado aan die ander kant van die wêreld veroorsaak. Elke bietjie help. Ek lig my hoed. Wel, dankie vir die support. Ek lig my hoed vir jou ook, my vriend. Baie dankie. Kom ons kyk gou wat is nog hierso. DCS Beamer sê ook SJW's is meer blaf as byt. So nou ek ken hierdie busting the myth ouens baie goed. Hulle maak of hulle 'n baie harde game speel, maar hulle is nie man genoeg om hulle regte gesig en hulle regte name nie. Hulle is, jy weet, hulle is 'n klomp bankgatte wat hulle self kom sterk hou agter fake profiles. En volgens my, hulle doen die werk van die bose. Want hulle verdraai die werklikheid eerlikwaar so. En enige iemand met so 'n klein bietjie common sense, wat net 'n bietjie gaan inkyk, wat is die waarheid, kan hulle sien. So moenie worry, as hulle op jou goed tweet of wat ook al, of reply op jou, die oorweldigende meerderheid van die mense sien die waarheid. Nee, dit is baie waar. Nee, ek sien dit ek sien ook daai name wat hulle gebruik. Hulle gebruik die naam van Lucifer en die Satan en die duiwel. So dit maak my, soos ek sê in baie van my video's, sulke goedjies maak my, hy gee my so lekker 'n bietjie woeme, want dit wys jou net die duiwel word bang en sy knie wobble en my knie wobble nie. Hulle is vas op die woord van God en ek stap. Hulle word dalk seer, maar hulle wobble nie want hulle gaan nie stop nie. En dis hoekom ons moet we have to be as wise as serpents and as gentle as doves. Verstaan, so ek is goed met my woorde, want dit kom van God af, dit is God se woorde wat ek lees, en dit borrel in my en dit kom uit. So hulle kan maar met hulle haat kom en hulle hidden agenda kom. Ek weet nie hoekom wil iemand nou moord beskerm nie, en verkrachtings onder die tafel sit nie. Ek meen, almal... Hulle is van die bose af, dis wat ek sê. Almal weet is waar. Maar, ja, dit is... Ek sien nie, hierso is nog vrae nie. Is daar enigiets wat jy wil sê in afsluiting? In afsluiting wil ek net sê, weet jy wat nie, ek weet ons het ons kwarrels tussen mekaar in Suid-Afrika. Ek meen, ons het ons probleme, ons het nie 'n leier nie, ons het niks nie. Hulle het alles van ons weg afgevat. Maar jy weet nie wat die woord van God staan vas op dit. Julle voorvaders het dit gedoen. Hulle try ons the day of the vow wegvat. Hulle try sulke goed doen, maar hulle kan nie die verhouding tussen jou en die almagtige Here vat nie en seermaak nie. Staan vas op die woord van God. Draai weg van wat julle doen wat verkeerd is
en Ja. doen wat goed is en hou vas daaraan en vra die Here vir hulp, vra hom vir guidance en vra hom waar moet jou voete gaan, waar moet ek stap, want julle is lief vir hom en ek weet dit. Nou maar, baie dankie dat ek die geleentheid gehad het om so 'n great ou op my kanaal te hê. Nog 'n getuienis van my kant af. Jou aksies het my geïnspireer ook om hierdie 2020 te begin met 'n heel ander benadering. Ek voel sommer deur jou aksies gemotiveerd. En dit is asof dit oopgegaan het vir my. Wat is die pad vorentoe? Ek wil vir jou sê baie dankie. Dit is my plesier. Ek doen dit nie omdat ek 'n groot sterk seentjie is nie. Ek doen dit omdat ek glo in 'n groot sterk God. Hoorie so, baie dankie, volhard en hou koers. Hou koers my vriend, dankie baie hoor en dankie vir almal en al die liefde, ek waardeer dit. Cheers. Daar sê, daar het jy